trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons praat oor jou liggaam, die tempel van die Heilige Gees, die habitation. God woon binne in jou en in my deur sy Heilige Gees. Hoor wat sê Romeine 12 vers 1, hy sê, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle jul liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Hoor hierdie woorde, dit is julle redelike godsdiens. Daai vertaling, dit is julle redelike godsdiens, party vertaal om dit is die begin van julle godsdiens, dit is die wegtrekplek van jou godsdiens. Wat is dit? Deur jou liggaam aan God te stel as 'n gewillige offer. Met ander woorde, Here, hier is my liggaam, kom bly in hom, kom woon in hom, kom gebruik hom. Nou, jy kan het prakties maak, nee, Here, gebruik my mond, Here, gebruik my hande, gebruik my voete, Here, laat ek loop, waantoe u wil ek moet loop, laat ek met my hande doen, laat ek praat met my mond, wat u wil sê. So, dit is wat het beteken om jou liggaam aan God te offer. Beteken nie, gaan klim op een of 'n brandstapel, steek hom in die brand en brand jouself. Dit beteken nie, gaan pynig jouself, steek jouself met spelde en skerre en al hierdie weird stuff en sê, nou offer ek my liggaam. Het is, maak jou offer, ag jou liggaam, 'n gehoorsame instrument waarin God kan bly en waardeur God kan die wêreld bereik. Want God soek liggame. God soek mense, God soek nie meer die offers van diere op 'n vuur stapel en skape en beeste nie. God soek gewillige liggame. Kan ek net vinnig, ek tyds op, maar wie jou sê, die duivel soek dieselfde. Dis waarom ons sien demon-possessed mense, die duivel wil liggame vat en deur hulle seer en pyn doen. En die duivel kopie net dit wat hy sien God doen. God woon in ons, en deurdat God in ons woon, verander ons die wêreld. Kom ons gee onsself aan God, as God heilige offers. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil my liggaam tot u beskikking stel. Ek wil my hande, my tyd, my geld, my voete, my mond, my oë, my liggaam tot u beskikking stel en sê, dankie dat u in my bly en u is welkom om deur my te werk. Ek gee myself aan u, ek gee my brein, my denke aan u, dink deur my, voel deur my, praat deur my, Here. Laat u my hele lewe vul. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, liewe vriende, sien julle weer môre.